eerste trill is altijd een verrassing. Hoeveel trauma moet my gesin deurgaan? Op een stadium moet jy kom en sê, weet jy wat, jy cut your losses. Jy moet die leiding neem. En jy, ja. En jy gee oor. I'm forecasting heavy load shedding ahead for this winter. And he demanded right of reply. They put him on 10 minutes after me and he said, there won't be a massive load shedding, maximum 1 or 2 days of level 1. And this guy, Ted Blom, is talking absolute nonsense to the public. And Meneer Kokko gevra, het jy die kole vir die Gupta's geteken? En hy het gesê, nee, glad nie. En toe wys hulle om 'n document met sy handtekening daarop. En toe sê, o, hy het seker vergeet van daai een. In elk geval, en dis... Op een stadium met die Gupta's gesê, nee. Julle dink nie lekker nie. Koop die myn, julle leen vir ons geld, en dan verkoop ons die kool aan julle terug. Ja, en dan is hier so'n klein vrou, sy gaan oor jou loop. En as sy klaar oor jou geloop het, dan gaan sy jou f***ing seer maak. Maar is lekker. Dis ons sesde dans. Ons het ons nou al die pad gestop. Waar is my PPE masker? Okay. Waar is my mask? No jokes. Is op die oorbra. Okay. Sorry, ek het om. Jesus, hy spring. Into my day fucking horrors. Joking with Joni. Ek het in hom gevat. Ek beloof jou, ek het in hom gevat. Nee, weet jy wat nou, hy gaan op. Jy kan nie so ruk nie. Ek kan dit nie stadig uithaal nie. Jenne, ou. Dis 'n paar worms. Ja, dis erg. Kom maar. Jesus, is lekker. Moenie die volgende Wim TV uitsending misloop nie. Elke Dinsdag om 8:00.